vriende. Hartlik welkom hier in die huis van die Here saam met ons. Mag jy in hierdie dag bewus wees van die teenwoordigheid van die Here. Mag ons daarom elkeen, terwyl die Here beloof, hy hier teenwoordig is, mag ons elkeen ontvanklik wees vir sy woord. Mag ons elkeen sê, spreek Here, wat die dienskneg en die diensmaagd luister. So mag die Here ons elkeen ryklik seën, mag ons dan bewus wees van die teenwoordigheid, en mag ons dan so, dit gaan uitleef, dit wat die Here ook vandag vir ons in ons lewens gaan kom doen. Vandag is dit dan vir ons 'n besondere voorreg, wat ons dan ons kerssangdiens gaan hê, Dominee Hobie en Elise, en dan al die ander ook, ek gaan nou nie, ek onthou een se naam nou nie, so ek gaan nou nie die res noem nie, sorry, maar ek kan later sê wat hulle name, en dan gaan ek het net een rikkie daarna weer vergeet. So, baie dankie dat die Here julle ook geseën het, dat julle hier by ons kon uitgekom het, verpad wat hulle ry. As julle wil meer weet van Loftaal, en wat by Loftaal gebeur, die ontwikkelinge wat hulle doen, terwyl ons nog nie konferensies kan hê nie, so met ander woorde, hulle spandeer geld in geloof, wat hulle nie eintlik het om te spandeer nie, maar die Here seën hulle op wonderbaarlike maniere, waar hulle ablisieblokke bybou, so dat ons weer Loftaal kan hou, so hulle is die opsigters by Loftaal, hulle bly permanent op Loftaal terrein, 'n heerlike voorreg wat hulle het, om daar in die bosveld te bly. So hulle sê nou vanoggend, ek vra nog, moet ek nog waaiers aansit, toe sê hulle nie, hulle kry al klaar koud, want Loftaal is mos baie warm. So hierso is dit lekker temperatuur, is vandag vir my 'n baie lekker temperatuur, wat ek nie te veel sweet nie, maar baie welkom julle, ons is baie dankbaar, dat die Here julle ook hier oor na ons pad toe gestuur het, en dat julle ook ons vandag kan bedien met sy woord, en met sang, ons waardeer het regtig baie dankie. Vriende, ons gaan probeer opneem, ons neem op, maar ons weet nie of ons gang kan plaas nie, Facebook en YouTube het nou die gewoonte, wat hulle ons blok, as daar sekere liedere is, waarop daar kopieregte is, so ons gaan dit probeer uitsaai, ons sal kyk hoe ver kom ons met die aksie daarvan, maar as dit nie uitgesaai word nie, en jy wil die video hê, ons gaan die video hê, so ons sal dit op 'n manier, ek weet nie of ek om na jy toe gaan kan stuur nie, hoe groot die folder gaan wees nie, maar dan gaan dit in elk geval beskikbaar wees, dan kan ons dit met mekaar ook later aan deel. So ons gaan dit probeer opneem, en ons sal probeer om in dan vanavond 6 uur uit te saai. Eerskomende Vrydag is daar weer heerlike Jaffels te koop, teen R20 elkeen, bestel asseblief by Elmarie, nie later nie as woensdag aand, dinsdag aand, nie later nie as dinsdag aand. Nou Elmarie het gesê, sy gaan nie nou hierdie keer net gewone maalvleis Jaffels maak nie, sy wil graag meltert ook binnen in Jaffels sit. So, bestel van dit, ek weet nie hoe gaan dit proe nie, maar die vleis Jaffels is lekker. Ek hou van Jaffels, ek sal een melktert Jaffel bestel en probeer, dan kyk ons maar hoe werk dit ook, so dat ons volgende keer miskien meer van dit bestel, maar jy is meer as welkom kontak haar, die nommer is op die afkondigings, bestel gerus by haar, en ondersteun dan ook so, die fondse gebruik Elmarie hulle maar vir Lucinda ook, vir die apteekrekeninge en so aan, wat ons dan die rekeninge met die fondse dan delg, so ons waardeer het oprecht, baie dankie. Gaan gedurende die vakantie, sal hy elke sondagoggend 'n eredienst hier wees om 9:00, soos wat die gewoonte is, so reg hierdie vakansie, elke sondag, maak nie saak van hoe die ander dag val nie, maar dan ook op die speciale dag gaan daar dienste wees, die 16e sal daar gelofte dienst wees, die speciale dienste wil ons graag 8:00 oggend hou, so die 16e gaan dit 8:00 oggend hier in ons gemeente wees, en dan saterdag die 25ste is die kersdienst om 8:00 oggend, en dan vrydag aan die 31ste, het ons ons oujaarsdienst, maar dan gaan ons ook saam as vriende en gemeente, dan ook nagmaal vier, so ons nooi ook daarna uit. Nou terwyl hy by julle ook is, die Loftaal bank besonderhede is op die afkondiging, soos wat ons die gewoonte nou het, so jy is meer as welkom, en hulle sal het regtig waardeer, as die Here dan ook so op jou hart lê om vir hulle donasies te gee, ons probeer om min of meer vir hulle, 'n maandelikse inkomste vir Loftaal terrein te genereer. So probeer 'n bedrag, wat die Here op jou hart lê, en probeer het elke maand dan vir hulle gee, dan maak het dat daar 'n basiese inkomste elke maand vir Loftaal is, want Loftaal kry gewoonlik nou maar net 'n groot inkomste in Julie maande as die konferensie daar is, en dan moet die fondse hulle deur die jaar weer trek. So probeer bietjie, dan kyk ons hoe werk dit, en dan vra ons vertrou die Here daarvoor, dat ons dan 'n maandelikse bydra vir hulle dan kan gee, sodat die Here ook dan so Loftaal terrein ook kan seën met die fondse. En dan is ons gemeente se bank besonder ook daarop, ons neem nog steeds die kollekte op as gevolg van COVID nie, maar die skatkis is daar agter, as jy dan so jy bydra net daarin wil plaas. Ek sien nou die Richards daar heel agter.
ek vra nou vir lidmate, hulle moet uit die kinderbanke uitskuif, sodat die met die kinders daarin kan skuif. Maar nou, het is nou vandag Fanny en Magrita se laaste eredienst wat hulle bywoon, hè Fanny? Hulle trek, hy het Saterdag klaargemaak by Maika, hulle trek Dinsdag. So Magrita gaan al môre laat bokse pak tot hy uitpas. So baie baie sterkte vir julle. Hulle trek in die week trek hulle George toe. So baie sterkte vir julle. Mag die Here julle seën. Mag die Here julle ook kragtig gebruik in daardie gemeente en mag die Here dan ook so julle kom seën met die hele trekproses en so aan dat dit ook alles voorspoedig sal wees. Baie baie sterkte daarmee hoor. Ons vra ook voorbidding vir die inhoud van ons gebedsbak, vriende, enige iemand wat 'n gebed op hulle hart het, jy is meer as welkom, vul dit op 'n stukkie papier in, plaas dit by die voorste ingang, plaas dit in die boks, en ons bid vir die inhoud daarvan. Ons lees nie die briefies nie, so jy kan wat ook al daarso, wat die nood ook al is, skryf dit op papier, die Here weet wat die inhoud is, en ons bid saam net vir die inhoud daarvan, van die gebed wat op jou hart is. So bid saam met ons daarvoor ook, ons bid vir ons gesinne, ons huwelike, ons kinders, vir COVID-19 en al die uitdagings, bid steeds nog vir oom Louis van Sail, hy het toe 'n knievervanging gehad, hy was laas wat ek nog by hom was, of wat ek gehoor het, was hy nog in die hospitaal, so bid asseblief vir hom ook, dis nou die derde knievervanging op dieselfde been, so baie uitdagings wat hulle ook het, vir Tannie Jenny en oom Jan Streder, vir Wanda, met haar medikasie en die, daar is Wanda, ek probeer nou kyk, jy is so groot Wanda, ek kyk jou so mis, jy moet opstaan, bid asseblief saam met ons vir Wanda, terwyl sy nou onder medikasie is, dat dit ook sal werk in haar liggaam, en laat die liggaam ook dan daarmee sal reageer op die regte manier, en laat dit ook sal gesond maak, ons bid steeds vir jou, en dan ook vir Tannie Daleen Mulder, waarvoor ons dankbaar is ook vir oggend hier is, en mag die Here ook dan verder deerdra, Tannie Daleen moet nou maar kort, sy het beroerte in haar oog gehad, so daar is nou, maandeliks is daar nou besoek aan die oogarts, om heeltyd te toets in die vog en alles in die oog, om haar dan te help in die proses, so bid saam met ons ook vir haar, en dan vir Tannie Kobie Schultz wat ook nog aansterk, vir Len van Pletsen, partykeer praat hy te veel, en praat hy weer glad nie meer nie, so bid dat die Here ook sy stem volkome sal aanraak, en dat die Here hom ook sal seën in sy stem, en dan ook nog steeds vir Lucinda Frans voorbring, het gaan baie goed op hierdie stadium, dis nou 2 weke terug wat sy chemo gehad het, morgen gaan sy weer in vir bloedtoetse, en dan kyk ons nou weer na al die tellings, en dan dinsdag sien sy die dokter, en dan dinsdag na die dokter, dan kry sy weer chemo, en dan gaan het weer 'n bietjie swaarder gaan, met die chemo wat inloop en alles, wat baie sleg is vir die lichaam eindelijk maar bid dat die Here dit ook sal gebruik. Laas keer het daar van die tellings afgekom, nog nie allemaal wat die dokter wil hê moet afkom nie, maar het gaan al baie beter, ons is baie dankbaar, ons kon gister vrydag al Pretoria toe ry vir Peer se gradeplegtigheid, en alles wat daar gebeur het by die kweekskool, waarvoor ons baie dankbaar is, dankie ook vir u gebede daarvoor ook, en vir die 4 jaar wat Peer op kweekskool was, hy is nou klaar met die kweekskool, so hy gaan in na Centurion gemeente toe, hy sal seker binne volgende week of 2 soen toe verhuis, so bid saam met ons ook vir daar die hele proses, en vir hom wat hy moet inskakel, ek het vir hulle altyd gesê, vir die kinders sê ek altyd, is maklik op hulle op skool, en niemand glo ons nie, en toe sê ek vir Peer ook, het was makliker op kweekskool, want daar weet jy, wanneer is jy eksamens, en jy weet wat gebeur, baie maklik, jy moet nie leer, dis al wat jy moet doen, maar in die gemeente is daar heeltyd verrassings, en uitdagings, en goed wat mens nie altyd die antwoorde voor het nie, so bid maar saam met ons vir Peer, terwyl hy nou in die gemeente gaan wees, dat die Here hom ook sal seën daarmee, maar baie dankie vir u gebede, ons waardeer dit. Dan die verjaarsdag hierdie week wat voorlê, hartelijk geluk oom Maarten met oom se verjaarsdag die eerste, mag die Here oom ryklik seën. Psalm 66 vers 20 sê, geloof sy God wat my gebed nie afgewys en sy goedertierenheid aan my nie onttrek het nie. So mag daar altyd dan so hierdie genade in oom se lewe wees, die goedertierenheid van die Here, en mag oom nooit sonder dit wees nie. Mag die Here oom ryklik seën met die verjaarsdag, baie baie geluk. Tannie Maria moet hom maar baie bederf met sy verjaarsdag. Hy het verdien het, hy het 'n lang jaar agter die rug, hard gewerk aan pensioen, so, baie, baie seën en baie sterkte, oom Maarten, baie geluk. Afkondigings wat ek onder die aandag wou gebring het, ons gaan nie kollekte opneem nie, in die skatkis, ek gaan nie nou gebed doen nie, ons gaan nie 'n lied aankondig nie, ek gaan dadelijk oorgeef vir dominee Hubby Lion hulle, en van daarof gaan hulle dan vir ons die program hanteer. Baie, baie dankie, mag die Here seën. Na die geboorte van Christus,
was ons soos, Matteus 1 van vers 18 vir ons sê, tussen moeder Maria en Boas en Josef, voordat hulle saam gekom het, is hy sonder bevind deur die Heilige Gees. En die Josef haar man, omdat hy bevorderd was, en ontdruk was om haar openbaar te maak, en om voorgeneem het om die geheim van haar te skyn. Maar terwyl hy dit in gedagte gehad het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê, Josef, seun van Dawid, wees nie bevrees nie, Maria, jou vrou, om haar by jou te neem nie, want wat in haar verblyf is, is hy die Heilige Gees. En sy sal dit nie waar, en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy, wat hy volk van hulle sonde sal verlos. En dit het alles gebeur, so dat die woord vervul sal word, wat nie die Here deur die profeet gespreek is. Kyk, 'n maag sal sonder word, en 'n seun dra, en hulle sal hom Immanuel noem. As dit vertel word, God met ons. En toe Josef in die slaap wakker word, het hy gedoen soos die engel van die Here hom beveel het, en hy sy vrou by hom geneem. En hy daar nie bekend wat hy eerste seun gebore is nie, en hy het hom Jesus genoem. Shine on, oh, beautiful star of heaven.
Thank you.
maken dat Christus die Heer is. En dit is voor jullie die teken. Jullie sal die kijkje vind wat in doeken toegedraag is en wat in een kruid lee. En skeer wat daar staan met die engele in menigte van hemelse weerskale wat God prijs en hulle sê. Ere aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mens een welbehaag. En toe die engele van hulle weggaan, terug na die hemel sê die herders van hulle dag, dat ons na Bethlehem gaan en hierdie ding gaan sien wat gebeur het, wat die Heer aan ons bekend gemaak het. En hulle het met haas gegaan, en Maria, en Josef gevind, en die kindjie wat in die kruib lê. En toe hulle dit gesien het, het hulle oor die woorde bekend gemaak wat aan hulle van die kindjie vertel is. En almal wat het gehoor het, wat verwonderd, oor wat dit die herders van hulle vertel is. Maar Maria het al die woorde bewaar, en in haar hart bedink. En die herders het teruggegaan, en God het heerlijk en geprys, oor alles wat hulle gehoor en gesien het, net so aan hulle gesê het. Jehovah's answer is new and new. I couldn't find one thing to breathe. Let the green sacrifice that we needed. I the light for you and me. For grace called my help me. Had it not been for your holy cross, had it not been for the hand of Jesus, then forever my soul would be alive. I'm the man He would wait to drink his bitter cup. Although he prayed, Father, let him pass on me. And after that, he never called him Savior. All my hands full of death that haunted me. Oh, had it not been grace on our Calvary. Had it not been for your bloody cross, had it not been for man, for Jesus, then forever my soul would be lost. Yet forever my soul would be blind. Toe kom Jesus met hulle plek met die naam van Gethsemane. En hy sê vir sy disippels, sit hier, onderwyl ek daar gebid. En hy het Petrus en die twee seuns van Zebedeus staan en begin bedroef en benauwd. Toe sê hy vir hulle, my seun is nie bedroef, tot die dood toe. Bly hier en waak saam met my. Hy het die vader gegaan en op sy angstig gevaar en gebid, en gesê, my vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker van my verwaardkamp. Nog het sê soos ek wil nie, maar soos jy wil. En hy kom by sy disciples en verder aan die slaap en sê vir Petrus, so was jy dan nie in staat om een uur saam met my te waak nie. Bid en waak,
dat jy nie in die versoeking kom nie. Die gees het wel gebid, maar die vrees. Weer het hy vir 2 maal gebid, en gesê my vader, as jy die eke nie met my kan voorbijgaan, sonder ek wat dit, dat ek dit moet drink nie, laat jy wel gesê. Toe kom hy en vir die disciples in die slaap, want hy oor was slaap. Want dit was nie in die strijd nie. Toe het hy vir hulle met rus gelaat en weer vir die derde maal gaan bid, die slaapte woorde gesê. Daar kom hy by sy disciples te twee vir hulle. Slaap maar voor en rus, kyk, die uur is naby. En die Seun van die mens word ook gelewe in die hande van God. Life is easy when you're up on a mountain and you've got peace of mind. You never know why things change, and you're down in the valley while going through space. For you're never alone. On the wild mountain, it's the God you find. When things go wrong, you may them cry. And the God of the good so wide of the lights, the God of the day, it's the God in the night. You talk of faith when you're up on the mountain, but it's all about season. And it hurts, but it's down in the valley of wealth and temptation. That's when faith is ready to go to the test. For the God of the mountain, it's the God in the valley. When things go wrong, He'll lay them right. And the God of the good time, it's the God in the valley, the God of the day. It's the God in the night. It's the God of the day. It's the God in the night. John 2:22 sê, en toe hy opgestaan uit die dode, het sy disciples onthou dat hy dit vir hulle gesê het, en hulle het die skrif geglo in die woord wat Jesus gesê het. Jesus het 'n paar dinge gesê. Ons sal vanmôre net 4 van hulle kyk. En een van hulle kom uit die Ou Testament uit. Dit beïnvloed ons 7 hierdie dinge. Josua 1:9. Het ek jou nie bevreem nie? Weet dat die vol moet weet nie bevreed of verskrik nie. Want die Heere jou God is met jou. Oral waar jy gaan.
gaan ons ons kruis opneem en ons volg. En Markus 13:33 sê hy, pas op, waak en bid, want julle weet nie wanneer die tyd daar is nie. Want dan julle weet nie wanneer die eienaar van die huis kom nie. In die aand van die middag op die handkraan of vroeg in die môre. Dat hy miskien steek kom en julle aan die slaap vind nie. Maar wat ek vir julle sê, sê ek vir almal. Wees wakker. One day I heard the angels soaring far across my hill, far away. And now I have a friend up in glory. And he saw me a prayer over him. Oh no, he never would say, too busy today. Every tear, every day, he promised he would tear. And oh no, he said, of glory, yet it's only a breath away. Sometimes I don't feel much like praying, but he speaks word of love just the same, and he in my soul there's thoughts flowing. Living water sounds of praise to his name. Oh no, he never would say, I'm too busy today. Every tear, every care, he is promised he won't share. And although he's alone with me, yet it's only the prayer of faith. If I give the cross ever before me, as I die, I will day by day. If I sin, if I fall, he'll restore me. Oh, he's only a prayer away. Oh, no, he never would say, I'm too busy to pay. Every tear, every care, he's promised he won't share. And although he's alone, glory, yet he's only a sies hy enig gebeur, enig plek in die wereld. Ek wil graag vir die details vertel van iemand, wat net een gebed fan was. Die getuienis van George Miller, misschien het hy al gelees of onthou, hoor, maar hy was een man wat baie diep in die hart gebeur het. En sy verhaal begin so dat
Die dag van sy naas op graf ons, dat hy so onder die invloed van almal, dat hy het nie eerst voorbij woon. En hy het kracht dadelijk tot weerig. En die Heere het waar met sy lewe totaal in afverander. En hy het een dag en hulle by die huisprekeris besoek gekry. En hulle die prekeris aangeneem en daar het die in hulle lewe begin van die kinderhuis. Dit was die begin van vele kinderhuise wat dood weer opgeneem. En hy het altijd gesê, hy praat nie vir finansie en autoriteit en hy bid en hy vertrou die Heere. As hy hierdie ding, die gedagte gegeet, die plek gegeet, sal hy voorsien, en so het die Heere wonderwater voorsien hier al die jare heen. Maar in die spesifieke kinderhuis, wat hy toe is, kom die kos en moeder die een aanbouw, en sê vir hom, nee, nee, ons het net een beetje kos vir ontbijt toe, of ons het nie iets van morgen en recht nie. Hy sê, kom op toe, gaan bid hier en hou, en wat met, hy gaan sê, schiet die kinders morgen op het ontbijt. En sê, wat hulle gaan bid, en wat kaal van hy, dat hulle gaan ernstig bid. En besef jy, die vrede van die is vanaf nie vir my genoeg nie. En hy bid, hy sê, jy, hy herinner jy, dat jy omgeef vir die weeste. En hierdie weeskinder hoort aan jy. En hy bid, hy sê, jy, dat jy is opnieuw sal voorsien in ons behoefte. Jy sê ons behoefte, al ons behoefte na jy te kom. Ek kom vanaf, met dit na jy te lief, is die kos. Van morgen middag. En toe sê hy, die volgende frase, vir die eerste keer het hy dit gesê, die tweede keer achterna aan gehaal. En hy sê, die Heere, vrede is nie vanavond genoeg nie. Hier is die kans vir die vermoorde werk. Volgende morgen het hulle die ontbijt gegeen, vir hulle kom en sê, nee, wat ons maak. Hy sê, weet jy, vir die hele tyd het, gaan denk die tafel straf. En hy staan in geloof. En toe gebeur daar een wonderlijke dag. Nou luister na die tyd. Ons het altyd die Heere met weke, maande, voor die tyd met ons in kon vest. 20:12 Toe stop daar een vrachtmotor voor die kinderhuis. 12:30, 10 minute later, kom die kinders by die skool uit. En in die 10 minuut sit hy die God te wonderen. Toe die kind van die skool uitkom, toe sal hulle by hierdie vraagmotor vir variantie met een woord voorbereide kos. Toe het hulle in die vijfkos en so sal hulle in die gezet prachtige dinge tafels neer. En hulle het die hele water. Toe sal hulle in die woord dat is die skool, achter die skool. Iemand anders het die comprehensie gehad. En hy het gereel met hierdie maatschappij om hulle kos te maak. En toe word die conferentie weer van die rede uitgeskuif na ander dagen en die al vergeet om vir hulle dit nie hoe die kos voorbereid. Toe hulle met die voorbereide kos die conferentie ten aan die aankom is aan iemand nie. Wel met die man en hy sê die woordie, sê dit as het nie van hier het my door die hele kinderij af. Hy sal betaal en het spoor. Goed daar. Meneer, wat dit jou vandag bemoedig, is only a prayer away. Vertrouw om kom met wat jy nooit in behoefte is, om gebed aan hom toe met geloof. Wat dit jou vandag op. Maar soveel is wat ek vir jou geef. Jy het meer as gewinnaar, ek vind ek jou meer. Jy het vir my verlies, voor een schrift, sal jy aan mij.
We all
dag met son. Morgen brengt dan engelen, morgen draai alles om. Dit alles
prachtig in Engels woord. Iets van je angels. En je eigen leer mijn eerste man. Maar je zal me niet zo leer met je. Dan is het ons af, het wordt me niet weer. Meneer, ja, baie dank voor uw hulp. Ek gaan vir julle sing en dan is ons skeen en sy agter vir julle. Baie dankie dat jy so geduldig was. Ek het nie oor los sê en so lukkig saam daar in ook so. Ek hoef nou nie tyd te doen. Maar baie dankie. Wie van jy geloof dat die Heere altyd op tyd is? En wonder of ons nie met belegsters nie mooi te doen. Ek ben alleen ons Heere was na. Het is niet gestig. Het is net een beetje gehoor. Maar ik wil nog graag met sin van twee dingen wat in die verbeerde gebeuren waar jy definitief op tegen gaat. Nie is onbelang. En nou is een wat is ons vader, maar ek ook niet belang is. Hij is sin van. Moses and the children walking to promised land, escaping the rule of Pharaoh's evil hand. Steps of the rock of heaven from the grave, pulled by the waters, once again. Lord, we're always undying. It's our faith, it's yours, we're left behind. When we help, we'll attack, all we have to do is ask. We'll stop the world, we're always undying. Every three Hebrew children growing in a fire one day, just because they wouldn't bow to an idol and pray. But when they looked in the rain, there was no snow. The Lord was silent once again. Soon, very soon, he'll flip pieces aside. Everything will be ready for tears to rise. When I want to bring the hope, you won't let me. That made you compromise once again. Lord, we're always undying. It's our faith, it's because we're happy. And we need help with the task. All we have to do is ask. We're not the road, always undying. And we need help with the task. All we have so graag net die linie aan sê, dit nie jou voor nie. En samenwerking, so graag net die verseming geef, dat wanneer ons sê, ons wil sê maar, maar dit ook so is. Ek denk baie keer sê ons ons bid, en dan bid ons nie. En so graag net die verseming geef,
as you find your way through the life of day. I hope you let me say, for all it's worth, but where your heart meets and in your biggest dreams, all of these, I will pray for you. I will pray for you. I will pray for you through every darkness, through every light that's thrown ahead of you. I cannot carry you, but I can promise I will pray for you. Give a love so true, raise your heart in tune, and it hurts so much that you can forgive. And even the smallest step feels like miles away, but you get there one day. I will pray for you. I will pray for you. I will pray for you through every darkness, through every light that's rolled ahead of you. I cannot carry you, but I can promise I will pray for you. When your time is through, my final wish for you is to count your blessings, not your regrets. With peace inside your soul and all that heaven holds, I hope you'll always know I will pray for you. I will pray for you. I will pray for you through every darkness, through every light that's thrown ahead of you. I cannot carry you, but I can promise I will pray for you. En ons Vader, baie dankie vir die kosbare voorreg om saam te wees. So in die woordigheid te kan wees, tot vraag dat u van die akkoord van ons verder sal neem, dat u ons sal herinner aan wat ons gehoor het, wat gelees het, wat gesê het, en dat ons werkelijk was van weer, soos wat u van ons verlang, as die kinders die bepaal. Baie dankie, Heere, vir die geleentheid, ons sal bid, vir die rest van die dag, dat u sal onderneem, ook alles wat ons gebeur. Baie dankie, dat ons hier kan tekst, en die weet, Heere, dat u nie alleen die naamprediker van die woord sal wees, maar dat u sal voortpreek die Heilige Gees. En u wil daar weer verheerlik. Ons Vader, in die wondernaam van Koning Jesus, dat bring ons kerk in wat u is, dat geseënde Kersfees, en dat ons toe in die jaar toe wens, wat u alleen vir ons aan gee. Ja, Heere, dit is so, ons sal met baie dinge bekommerd wees in die lewe, maar as ons ons oor u gerig het, sal ons die denkbaar daar die goeie strijd kan strijd en by die mens die werk om te vrouw so is. Baie op die het ons van twaar, Heere, dat die gemeente sal sien, met die keer van die sien, dat die verwerking sal word in alles wat hier gebeur, en wat hier het voortstrijd. In Jesus naam. Amen. Baie dan. Dat die daar hier is so haai, te alle aas en alle strik, te redden van te gaan, so bid maar saam met ons ook van haar. Jongewe, baie dankie vir julle, dankie vir allemaal wat saam gerei het, en die moeite, en dit wat julle van verre vir ons gebring het, ons wat hier nie doen. Ons werk in ons harte, ons koester dit,
en ons Vader die Here dan so oorduidelik in ons lewens sal sien. Vrede, as jy wil, net op 'n oomblik sit. Ek het nog eerslik versoek vir hulle voor hulle verby, want hulle kom ver. Dis nou net 'n kwartier oor die tyd, so ons so erg nie, om die dit geweet. So. En jy weet, jy het nou 'n paar gesprekke gehad en ons het in die ringboek gepraat oor weet wat behoeftig is en so. So ek wil uitkyk in hierdie kerstyd na ons skinderhuise in ons dorp, maar so weer, sewe dorpsskinderhuise, en ons wil graag op hulle uitvind by hulle, op hulle kinders en kinderhuise gebly in die kerstyd. So ek wil nou gesprekke wat ek in hierdie week afhandel, en dan wat ons hulle gaan bederf kerstyd. So as u, as dit op die hart is, bring ons gesêde vir kinders, bring kleer vir kinders, bring geld vir kinders, hoe ook al, dat ons hulle kan gaan bederf met wat van hulle nood is in hierdie kerstyd. So help ons asseblief daarmee. JP moet ons sê, stop maar uithaal. En ons sal uitvat. Ons sê nog uit. Wat ek moet vraag, doe my hierdie? As ek ons nog een lied sal vind, omdraai sal ons sê. Asseblief. En daarom moet ek vraag, die ons die sê, en ek spreek is vry. Maar die hele lied kom nie. Jesus, Heere, we are longing of you. He won't do the Heere, Heere, forget me. He now may let me pour in, on body of sway pour in. Omdraai sal ek nie, omdraai sal ek nie, omdraai sal ek nie, om my met die naam hier te wees naas. Leer my nie weer, die echte hoop, ek wil pas nou aan die toeter, die omdraai van ek heen. Ek kan nie na gesin, gesin is verwein. Die weinig verwein, al die sonde weinig verwein. Hier nog hier is van wonde, verdoord dat hier die sonde, omdraai sal ek nie, omdraai sal ek nie, omdraai sal ek nie, om en ek die huid hier is gebeten. Hier ben ik weer, die echte vader, op ons land in de kruid, een omdraad zal ik niet. Hoe groot is die genade, wat die aan mij bewijst, die kon weer op die wolken, Thank you.
Die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die Here opsoekende gemeenskap in die Heilige Gees, wees en bly met elkeen, totdat Jesus kom. Amen.